Goeiedag, dis Laurentia de Kok wat praat en ek deel met julle vandag 'n stuk uit Job 11 vanaf vers 13 af, waar ons lees: As jy jou hart aan die Here wy en jou hande na hom oplig in gebed. So hier is 'n riglyn wat die Here vir ons gee. Met ander woorde, jou hart is ook met ander woorde jou siel, so wat jy dink, het 'n invloed op wat jy doen en 'n invloed op hoe jy gaan voel. So as jy met ander woorde jou gedagtes na God toe rig, dan sal dit 'n effek hê op hoe jy gaan voel. En jou hande na hom oplig in gebed, soos 'n gedrag. Met ander woorde, as jy in totale oorgawe op hom fokus en jou hele lewe aan hom wy, dan gaan die volgende gaan jy ervaar. Hy sê jy sal in vers 15, jy sal sterk wees. Met ander woorde, die situasie waarin ons nou is wat vir jou moeilik is, sê jy gaan sterk wees, jy gaan God se krag beleef en jy gaan vanuit sy krag kan funksioneer. Jy sal vry wees van angs. En ek weet in hierdie tyd is daar verskriklik baie mense wat sukkel met angs en sukkel met depressie. Maar die Here leer vir ons uit sy woord uit en hy sê, as jy jou hart, jou gedagtes op hom rig en as jy jou hande oplig, dis iets wat die Here vir my geleer het. Daar was 'n stadium gewees wat ek my liggaam gebruik het om onthou julle op skool was ons 'n sangbeker gehad om 'n sangbeker te help by die skool die sangbeker wen. Maar toe leer die Here vir my, hy het my eintlik gemaak dat ek my liggaam kan gebruik om hom te loof en te prys. So ek wil jou regtig uitnooi om met jou hele siel en met jou hele liggaam die Here te loof en te prys, want dan sal jy God se krag beleef. En dan sê hy ook, as jy jou gedagtes op hom gerig hou, dan sal jy vry wees van angs. En dis regtig my gebed vir jou in hierdie tyd, dat jy deur die krag van die Here sal vrykom van angs, want ek weet daar is soveel mense wat sukkel met angs. En daarom bid ek ook dat jy dit sal beleef, dat jy vrymaking en 'n losmaking sal kry van angs en paniek en bekommernis en spanning en stres wat jy nou mee gekonfronteer word. Want dan sê hy ook, die Here sê, as jy op hom gefokus bly, dan sal jy jou swaar kry vergeet. Nou, dit is daai wat Paulus vir ons leer, van hy vergeet wat in die verlede gebeur het, en hy strek hom uit na wat voor hom lê. Dit kan jy ook gaan lees in Jesaja 43 vers 18, waar hy sê, vergeet van die goed wat in die verlede gebeur het, jy staan op die punt van iets nuuts. Hy wil basies vir jou 'n pad maak in die woestyn. So hy sê dan ook, dit sal weg wees soos water onder 'n brug. Hoor hierdie belofte. As ons oë op hom gerig hou, as ons hele totale liggaam gebruik om hom te loof en te prys, sal ons sterk wees, ons sal vry wees van ons swaar kry, ons sal vry wees van angs en ons sal ons swaar kry vergeet. Dit sal wees soos water wat onder deur 'n brug loop. Met ander woorde, dit sal verbygaan. En ek dink ook wat ons mekaar moet sê, dat in hierdie tyd met COVID-19, this too will pass. Hierdie trauma en hierdie lockdown wat vir mense so swaar is, gaan ook verbygaan. Die son gaan weer skyn, dit gaan weer beter word. Hy sê dan ook, jou lewe sal helder wees, soos in die middel van die dag. So, God wil eintlik jou lig, jou donker situasie waarbinne jy nou is. Sy begeerte is om daai donker situasie waarin jy nou is, vir jou die lig op dit te kom laat skyn. Dis soos, hy wil 'n lig laat skyn, soos 'n helder lig, wat in die middel van die dag, en hy sê dan, alle donkerte sal so helder soos die oggendlig wees. So die Here sê, as jy hom toelaat, om in jou donkerste trauma en in jou moeilikste situasies, as jy hom toelaat om daarin te stap, dan sal sy lig kom en alle duisternis verdoof en elke leuen van die vyand sal hy kom verdoof, dat jy net gefokus sal wees op wat God van jou dink en nie meer fokus op die opinie van mense se dinge wat hulle aan jou gedoen het, mense goed wat hulle vir jou gesê het nie, of hoe hulle jou laat voel het nie, maar dat jy so gerig sal wees op God, dat hy jou denke sal kom vernuwe, dat jy vry sal kom van angs, dat jou swaar kry sal wees soos water wat onder deur 'n brug wegspoel. En dan sê hy, jy sal vol moed wees, omdat jy hoop sal hê. En dit is belangrik, dat ons moet besef, in Christus is daar altyd hoop. En die grootste fout wat mense kan maak, is om iemand anders se hoop weg te vat. In Christus kan hoop eintlik nie weggevat word nie.
Daar's altyd hoop. Daar is altyd iets wat beter is wat kan gebeur. Onthou die Here sê, hy wil alles ten goeie laat meewerk vir die wat vir hom lief is en wat in 'n pad met hom wil stap. So die Here se begeerte is dat dit met jou goed sal gaan. Dan sê hy ook, jy sal beskerm wees en in rus in veiligheid. So ek verklaar ook dan in hierdie tyd God se beskerming oor jou, dat jy gesond sal bly en dat jy regtig sy beskerming sal beleef, dat jy toegemaak sal wees met die wolk van die Vader, die bloed van die Jesus, die vuur van die Heilige Gees, en dat Vader ook sy engele sal opdrag gee om jou te beskerm oral waar jy beweeg. En dan sê hy ook, jy sal sonder vrees gaan slaap, en ek bid dit nogal regtig oor jou vir hierdie tyd, dat die Here vir jou 'n soete nagrus sal gee, en dat jy nie bang sal wees as jy in die aande gaan slaap nie. En ek bid dat hy jou gedagteprosesse stil sal maak in die nag, en dat jy 'n rustige nagrus sal hê, en die enigste ding wat jy wel sal dalk ervaar, is Job 33 vers 14, waar jy drome dalk sal droom en visioene sien, en dan dat God met jou sal praat, en dat jy sy aanraking sal beleef terwyl jy slaap. Dit is my gebed vir jou, en dan sê hy, jy sal baie sal na jou kyk, en besef dat jy hulp het, en dat jou hulp van die Here afkom. En dit kan julle dan gaan lees in Job 11 vanaf vers 13 tot 19. Hy sê dan ook, ek sal jou hoop, jou wanhoop verander in hoop. Die Here sal jou wanhoop en jou moedeloosheid en jou magteloosheid en daai gevoel van jy weet nie meer wat te kan doen en jy weet nie meer wat om te doen nie, sal die Here kom en hy sal vir jou lig op jou pad wees. Hy sal vir jou pad gelyk maak en hy sal vir jou berge versit. En daarom bid ek dat jy regtig in hierdie tyd onthou, angs staan nie alleen nie. Jy voel nie net angstig nie. Jy voel nie net benoud nie. Jy voel nie net depressief nie. Jy moes op 'n manier gedink het wat jou angstig laat voel het. Jy moes op 'n manier gedink het wat jou depressief laat voel het. En dan is dit belangrik dat 'n mens moet gaan kyk, wat is dit wat jy gedink het? En baie keer is 'n mens nie eers bewus van wat jy gedink het nie. Jy voel so vinnig bang, of jy voel so vinnig angstig, of jy voel so vinnig depressief, dat jy nie besef het wat jy gedink het nie. Of, wat ook baie keer gebeur is dat jy sekere goed doen, wat jou sleg laat voel. Mens moet ook gaan oplet oor wat jy doen, want wat jy dink en wat jy doen, beïnvloed op die ou einde oor hoe jy gaan voel. So daarom sê hulle, mens met jou manier van dink kom verander, en 'n mens moet begin om goed te doen, want die oomblik wat jy iets begin doen waar jy goed kan voel, onthou elke keer wat jy iets positiefs aanpak, en dis hoekom ek ook in hierdie tyd vir mense aanmoedig en sê, volg 'n streng roetine, staan op, spandeer tyd met die Here, oefen, trek netjies aan, versorg jouself en hou jouself besig. En moenie die fout maak om nag dag te maak en dag nag te maak nie. Hou by 'n gesonde roetine, want 'n gesonde liggaam huisves ook 'n gesonde gees. So dis belangrik ook om jou liggaam aan die gang te hou, besig te hou, dat jy kan voel maar jy beteken iets vir jouself en ook vir die mense om jou. So moenie net gaan lê nie. Dis goed om 'n klein kort powernap middagslaapie te vat. Daar's niks fout met dit nie, maar dan praat ek van 'n halfuur of maksimum 'n uur, nie die hele middag nie. Moet ook nie die fout maak om die hele dag te slaap nie. Staan in die oggende op voor 8. 8 uur is amper vir my die laaste, en dan begin jou dag. En pak jou dag aan met aktiwiteite. Daar is so baie dinge wat 'n mens kan doen. 'n Mens kan 'n aanlyn kursus doen. Mens kan jou huis netjies maak, jy kan mense kontak en hoor hoe gaan dit met hulle. Jy kan 'n kursus voltooi, enige vorm van 'n kursus, 'n Bybelstudie doen. Daar's geweldige klomp aanlyn kursusse op YouTube, is daar ook 'n klomp aktiwiteite wat 'n mens kan doen. Daar is net soveel mense. Ek het gesien op Facebook, daar's mense wat ook kunstklasse adverteer. Ag, daar's net geweldige klomp goed wat 'n mens kan doen. Mens moet net 'n bietjie jou brein trek. Jy kan tuin maak, jy kan jou huis in stand maak. Jy kan vir iemand anders uitreik en iemand anders hoor hoe hulle gaan. Jy kan mense bel en met hulle kommunikeer en hulle bemoedig. Daar's soveel ou mense wat op hierdie stadium ook in lockdown is. Mense kan hulle kontak en sommer net 'n bietjie met hulle gesels. So daar is net soveel aktiwiteite wat 'n mens kan doen. Mens moet net kreatief raak en net die Here ook vra om vir jou 'n bietjie idees en riglyne te gee. So ek bid regtig dat jy in hierdie tyd dan jou hart op God sal rig,
dat jy sterk sal wees, dat die Here jou sal vryhou van angs, dat jy jou swaarkry sommer net vir die Here sal gee, dit totaal en al aan hom oorgee, en ja, dat jy net sal ervaar hoe die slegte goed sommer net wegspoel, en jy regtig jou hoop hierdie tyd op die Here sal plaas, dat jy sy beskerming ook sal beleef, en sal weet jy's nie alleen nie. Onthou, Immanuel, God is by jou, en hy gaan jou ook nooit verlaat nie. En dan, ja, wat ek sommer net wil, jy sal sonder vrees gaan slaap. Dis regtig nog of my groot ding. Ek ervaar net hoeveel mense, deesdae ek mee werk, wat sukkel om aan die slaap te raak, in die nagte wakker skrik, te vroeg wakker word. Nou, ek het baie keer vir jou 'n riglyn. Partykeer is dit goed om met praise and worship musiek te probeer om aan die slaap te raak. As jy in die nag wakker stik, vra vir die Here of daar nie dalk iemand is vir wie jy moet bid nie. En partykeer wil die Here ook net tyd met jou spandeer en 'n bietjie met jou kuier en met jou gesels. So maak seker dat as jy wakker word, dat dit nie is vir 'n negatiewe ding nie, maar dit dalk die Here is wat na jou verlang en 'n bietjie met jou wil kuier en tyd met jou spandeer. So ja, dit is maar my boodskap vir julle vir die dag. En dan wil ek ook hierdie boodskap ook net weer eens afsluit, soos wat Vader vir my gesê het, seën ek jou dan met die seëngebed van Numeri 6 vers 24, waar die Here sê, hy sal vir jou goed wees, want die Here is goed. En die Here, ek verklaar oor jou, dat God vir jou sal sorg, dis Jehovah Jireh, en dat die Here jou raak sien. Ek wil hê jy moet weet dat sy gedagtes oor jou is meer as die sandkorrels in die wêreld, so die Here weet van jou en hy sien jou raak. En mag jy in hierdie tyd ook sy liefde beleef, en mag jy weet dat God vir jou sy genade wil gee, en hy wil vir jou goed wees. Hy is goedgesind teenoor jou, en ek bid werklik dat jy dan in hierdie tyd die Here se voorspoed ook sal beleef. En ek bid hierdie woord oor jou in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Geseënde dag vir jou, en vanaand as jy gaan slaap, mag jy ook 'n soete nagrus beleef, en alles wat mooi is vir jou. Totsiens.